Deur die eeue heen het mense nog altyd na die naghemel opgekyk en verwonder gestaan oor die majesteuse skoonheid en misterie van die heelal. Van die antieke beskawings of samelewings tot vandag se sterrekykers, ons bly gefassineer deur die sterre en die planete wat soos juwele teen die donker doek van die naglig skitter. Soos jy seker weet, speel sterrekykers 'n belangrike rol in die Bybel. So groot dat toe ons kinders was, het ons ten minste een keer 'n jaar soos hulle aangetrek. Soos die wyse manne uit die ooste wat 'n ster gevolg het om by die pasgebore Jesus uit te kom. Hulle het die teken in die hemel gesien en dit gevolg en dit het hulle uiteindelik na die grootste geskenk van alle tye toe gelei. Skaapwagters het ook onder die sterre gewaak toe die engele die goeie nuus van Jesus se geboorte vir hulle bring. So ook was die antieke wêreld verlief op die sterre, soveel so dat baie kulture het hulle as gode gesien en ook gedien. Nou interessant, die woord planeet kom van die Griekse woord planetes, wat dwalende ster beteken. Want waar al die ander sterre elke aand op hulle pos was, het hierdie sterre of planete deur die hemelruim gereis. Ons kan self iets wonderliks van hierdie dwalende sterre beleef met die planetêre parade wat tans aan die gang is tot en met die 21ste Februarie. Nou die planetêre parade is waar verskeie planete verskyn in 'n reguit lyn. Dis 'n unieke skouspel wat glo gemiddeld elke 10 tot 100 jaar uitmekaar uit gebeur en die kriteria wat tel as 'n planetêre parade raak bietjie ingewikkeld, maar tot en met die 21ste Februarie kan jy 6 van hierdie planete in 'n ry beleef. En dis vir my amazing dat mense reg oor die wêreld weer saam uitgaan om na die hemelruim te kyk, om God se skepping te waardeer. Dis amper half vir my hartseer dat ons dit nie meer gereeld doen nie, dat ons nie meer gereeld tyd maak om die naghemel te aanskou nie, of selfs net deur die dag op te kyk en net 'n bietjie te besef hoe klein is ons individuele wêreld. Ek dink ons moet weer 'n bietjie tyd maak om na die sterre te gaan kyk, want deur die eeue heen het die sterrehemel ons of mense laat nadink oor die grootheid en die misterie van die heelal en dan ook natuurlik die grootheid en die misterie van die een wat dit geskep het. Die Engelse woord vir universe kry ons van die Latyns universum, wat ontleed kan word as uni as een en vers, wat 'n sin of deel van 'n groter verhaal is. Dit laat my altyd dink aan die hele heelal as 'n enkele sin in God se gedig of lied. Die heelal as 'n enkele sin. Laat daar lig wees. Laat my dink aan die begin van Psalm 19 wat sê toe die hemelruim verkondig die eer van God en die hemelkoepel maak die werk van sy hande bekend. Dag na dag bring dit 'n boodskap voort en nag na nag deel dit kennis mee. Alhoewel daar geen spraak en geen woorde is nie en hulle stem nie hoorbaar is nie, gaan hulle boodskap uit oor die hele aarde en hulle woorde tot aan die einde van die wêreld. Ek wil jou aanmoedig om vanaand 'n bietjie sterre te gaan kyk, om weer 'n bietjie daaronder te gaan staan en voel weer klein onder die pragt en die misterie van God se skepping. Kyk na die sterre, bewonder die planetêre parade en besef dat jy deel is van hierdie ongelooflike verhaal waarvan God die outeur is. Wees weer 'n sterrekyker en nie net van die hemelliggame nie, maar ook van die tekens wat van God se teenwoordigheid daagliks in jou lewe. En soos die wyse manne, mag jy die moed hê om daardie tekens te volg totdat dit jou ook uiteindelik nader aan Jesus Christus bring. Mag ons weer verwonderd bly oor die skepping en ook die Skepper eer vir sy ongelooflike werk elke liewe dag. Kom ons wees weer sterrekykers. Tot 'n volgende keer.